hierdie week op Sê Net Ja. Sy is die een wat altyd by my gestaan het, deur dik en dun. Leslie wil vir Alicia vra om haar lewe met hom te deel terwyl hulle op 'n ferriswiel ry. Daar gaan hierdie hele wiel tot stilstaan. Ten spyte van probleme langs die pad. Soos het vir my lyk, gaan ons nie 'n ring hê nie. Die ring ontwerp gaan ek nou dadelik vir jou deursuur. Ek kom om vir hulle te vra of ek saam met Alicia kan trou. Haai julle. Hulle is hierso. Maar wanneer hy die groot vraag vra, gaan sy ja sê. Het hy die ring? Sê Net Ja. Donderdag om 8.